Goeiemôre. So heerlik om die genadekans te hê wat God vanoggend gegee het om U te bedien in die naam van die Allerhoogste. In die naam van die Almagtige God, wat jou en my so lief gehad het dat hy sy enigste seun gestuur het. Die seun Jesus Christus. En Jesus Christus wat vir ons die trooster nagelaat het om ons te lei in elke dag. Die opskrif van my boodskap is vanoggend: gehoorsaamheid versterk geloof en bring geloof. En u sal nou sê, maar Gary, waarvan praat jy vanoggend? As jy na die prentjie kyk in die agtergrond, sal jy sien Noag besig om die ark te bou. En Elia in die agtergrond wat vuur uit die hemel uitgeroep het. Daar's soveel ander. Daar's Abraham wat Isak sou offer. Al drie van hulle het gehoorsaamheid toegepas. En die skrif wat ek daarby wil voeg, is die welbekende Hebreërs 11. Maar ek wil eers vir u vers 7 lees. Deur die geloof het Noag, toe hy 'n goddelike waarskuwing ontvang het, aangaande wat nog nie gesien was nie, met eerbiedige vrees die ark gereed gemaak, tot redding van sy huisgesin, waardeur hy die wêreld veroordeel het en 'n erfgenaam geword het van die geregtigheid wat volgens die geloof is. Nou kan ons na vers 1 gaan en sê, die geloof dan is 'n vaste vertroue op die dinge wat ons hoop en bewys op die dinge wat ons nie sien nie. Dan wil ek kyk na vers 6. En sonder geloof is dit onmoontlik om God te behaag. Want hy wat tot God gaan, moet glo dat hy is en 'n beloner is van die wat hoofletter hom soek. Daarom wil ek vanoggend vir u sê, ek ken nie die situasie in u lewe vanoggend nie. Dalk is dit 'n terminale siekte. Dalk is dit 'n geldelike verknorsing. Dalk is dit familie van jou wat die pad heeltemal duister geraak het, wat verslaaf is aan alle tipe middels. Dalk is dit jy wat bietjie wegbeweeg het van die Here af, en jy besef dat jy het soveel sonde in jou lewe, en jy weet nie hoe om jou plek terug te vind as 'n disipel van die Here nie. Ek wil vanoggend vir jou sê, net soos Noag, net soos Abraham en net soos Elia. So hulle almal moes gehoorsaam gewees het aan die woord van God, om hulle geloof te versterk in die dinge wat hulle nog nie weet gaan gebeur nie. Onthou, Noag het die ark gebou. Die mense het hom bespot en vir hom gelag. Elia moes wegkruip want die mense wou hom doodgemaak het. Hy het die 450 Baal profete as leenaars voor die aangesig van die Here gebring. En dit omdat hy gehoorsaamheid was aan die woord van God. Dieselfde met Abraham. Hy het na die altaar toe gegaan met sy seun, alhoewel daar niks was om te offer nie. Ek wil vanoggend vir jou sê, gaan jy na mense luister, gaan jy na dokters luister, gaan jy na Google luister, gaan jy na sosiale media video's luister en aan hulle gehoorsaam wees, of gaan jy op God se woord staan? As jy vanoggend siek is, staan op God se woord vir genesing, want Jesaja 54 vers 5 of 53 vers 5 sê, in sy wonde het daar vir jou genesing gekom. Ook Matteus 8:17. Geldelike verknorsing. Jou wegbeweeg van God af, vind jou pad terug. Hy sê, hy sal jou krompaaie gelyk maak. Daarom, moenie verder na mense luister nie. Moenie ander mense kontak om vir jou te bid vir 'n situasie nie. Val op jou knieë voor die Here, jy direk. Deur Jesus Christus kan jy tot God bid. En die Heilige Gees praat wanneer ons nie kan praat nie. Daarom wil ek vir jou sê, moenie toelaat
dat ander jou van jou geboortereg in Jesus Christus beroof nie. Ek is pastoor Gary, brood en water, 5 minute woordbediening. Ek laat hierdie woord vanoggend by u. Seën groete en ek sê weer, Jesus Christus het jou baie baie lief. Amen.